Goeiemôre almal en welkom by ons oggendoordenkings vanmôre. Ons gaan hierdie week klaarmaak met ons oordenkings oor Prediker 9 tot 12. Ons lees vanoggend 'n paar verse saam uit Prediker 11. Vanaf vers 7. Soet is die lig. Dit is goed vir die oë om die son te sien. Ja, as die mens baie jare leef, moet hy hom in hulle almal verheug. Maar hy moet onthou, dat die donker daar baie gaan wees. Alles wat kom, is sinloos. Verheug jou, jongman, in jou jeug. Jou hart moet jou vrolik maak in jou jong dae. Volg die paaie van jou hart, en waarheen jou oë jou lei, maar weet, oor al hierdie dinge sal God jou voor die gereg bring. Weer kwelling uit jou hart, en hou lyding weg van jou liggaam, want die jeug en die bloei van die lewe is sinloos. Geliefdes, in hoofstuk 11 vers 7 tot 10 beklemtoon Salomo die opdrag om in vreugde te leef. Hoe doen hy dit? Hy herhaal dit. Hy herhaal dat die lewe in nietigheid is in vers 8b en vers 10b en hy sê dat ons vreugde moet hê. Om in God se genade en vrees te leef, bring egter 'n lewe van vreugde. Salomo het ons geleer dat het verstandig is om in vreugde te lewe, dat het verstandig is om te leef in die vrees van God. Aan die einde van elkeen van die vorige gedeeltes in Prediker vanaf hoofstuk 1, word die mens beveel om vreugde in God te hê. Hier aan die einde roep God ons op om in vreugde te leef. Salomo kom in die eerste plek, bevestig hy in hierdie gedeelte vanmôre die lewe in al sy volheid in vers 7. Hy kom en hy begin met lig. Lig is een metafoor vir die lewe. Die lewendes is in die lig van die son, en so sê hy, so moet ons al ons jare geniet. Natuurlik, hoe lank jy sal lewe, die sukses van jou werk, hoeveel kinders jy sal hê, selfs watter siekte op die ou eind jou lewe sal neem, alle aspekte rondom jou en my toekoms is buite ons beheer. Salomo kom en hy sê, wees bly terwyl jy jonk is, want daar sal baie donker daar wees. Tweedens bevestig Salomo, dat jong mense in vreugde moet lewe. In vers 9 skrik ons eintlik, want hy kom en hy sê, volg waar jou oë jou vat, gaan waar jou voete jou doen. Is Salomo ironies, of gee hy eintlik 'n wyse beginsel vir ons hier? Die konteks wys dat het 'n wyse beginsel is. As jy jonk is, moet jy God vrees en vrolik lewe. In vers 9 is daar drie groot waarhede. Hy begin en hy sê vir ons, kies eers moed as jy jonk is. Vat die kans. Onthou ons 'n paar dae terug daaroor gepraat. Vat die kans. Salomo kom en hy sê, wees dankbaar vir jou ouers, vir jou fiets, vir die manier waarop jy lyk, vir wie jy is. Here God se woord stel dit so, want God weet hoe maklik dit vir jou en my is om nie gelukkig te wees nie. Maar Here kom en hy sê, die lewe is nie bedoel om te kla nie. Die lewe is te kort om nie bly te wees nie, om nie vreugde in jou lewe te hê nie. Tweedens sê die Here God, volg jou hart en jou oë. Tjoe. Bevorder dit nie die idee dat as jy so voel, dat jy maar net doen soos wat jy voel, wat het ook al mag wees. As ek lus voel om te sondig, sondig is ek. As ek lus voel om goed te doen, doen ek goed. Of jy haal die kredietkaart uit as jy iets sien wat jy wil hê.
nie, die Heere God wys in die hele prediker hoe slecht so ingesteldheid is. So wat beteken dit? Wat beteken dit om jou hart en jou oor te volg? Kom ons dink aan die oorkoepelende boodskap van die Bybel, die verhaal van God, wat ons in Jesus Christus vry maak om die lewe te geniet. Here Jesus gee lewe oorvloediger as wat sonde of Satan ooit kan doen. Ja, daar is 'n paar dinge wat ons nie kan doen. Ons kan nie die teenoorgestelde doen van wat die Gees in ons harte geskryf het nie. Ons kan nie mense aanstoot gee nie. Ons kan nie die Heilige Gees bedroef nie, maar die skepping word wyd oopgelaat vir ons om tot eer van God te geniet en te doen. Dan derdens sê Salomo as die prediker, onthou God se oordeel, vers 9. Om van die lewe te geniet, beteken nie dat ons God agterlaat en sonde en trots geniet nie. Dit is 'n leuen van Satan. Om die lewe te geniet, is om die Here God te volg en om sy weg te geniet. En dit sluit in om God se oordeel te onthou. Om vir God te lewe, beteken om hoofstuk 11 vers 9 en hoofstuk 12 vers 13, jy kan dit weer gaan lees, in konteks van Christus te onthou. In Christus kan ons vergewe word. En as ons vanmôre bid, kom ons wees bly oor die verbond wat God met sy kinders gesluit het. Kom ons bid dat ons God sal vrees en sal geniet dit wat hy vir ons gegee het. Kom ons bely ons sonde teenoor God. Kom ons vra hom om ons te help om alles tot eer van hom te doen. Kom ons sluit die oë. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, ons kom vanmôre as u kinders en ons verheug ons. Ons is bly vir die verbond wat u met ons en ons kinders gesluit het. Ons bid vanmôre vir ons kinders, vir ons jong mense, maar ook vir onsself as ons ouer is, dat hulle en ons u as God sal vrees, dat hulle en ons alles sal geniet wat u vir u kinders gee. Maar ons kom vanmôre, Heer, in ons bely dat ons nog so dikwels teenoor u sondig en teenoor ons naas. Help ons deur die Gees om alles wat ons doen tot u eer te doen, o Here. Dat ons u naam sal prys. Dat ons u naam sal loof. Dat ons in u vreugde kind wees sal uitstaan. Ons loof en ons prys u in hierdie oggend. Amen. Ons sing vanmôre saam 'n baie geliefde Psalm, Psalm 46, die eerste en die agste vers.
Mag elkeen vandag een geseënde dag hê. Vermore oggend lees ons die eerste 8 verse van Prediker hoofstuk 12. Ons sal teen Vrydag klaar wees met Prediker en dan van maandag af gaan ons vir 'n paar dae stilstaan by 'n paar van die psalms. Maar ek sal later in die week die inligting deurgee. Maar vermore oggend Prediker 12 vers 1 tot 8. Tot 6 uur môre oggend. Oh.